Hallo vrienden, dit is maandag die 25ste mei. Ons is bezig met Pinkster 2020. Je weet nou al wat die thema is, dat die Heere ons vooruit gegaan het en voor ons het deur opgesluit het. Ons lees daarvan in Openbaring 3 vers 8. En saam met Johannes, soos wat hy destijds gedoen het, en Paulus ook, waar die gemeente mekaar groet, gelowiges onder mekaar, altyd by 'n byeenkomst soos hierdie wil ek graag dit ook doen. Ek groet jou in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Ons thema vir dag is, leiding is deel van 'n gelowige se lewe. Leiding en teespoed is deel van 'n gemeente se lewe. Van individue, mense se lewens, van u lewe, van my lewe. En die gesprek saam met die Smyrna gemeente vandag gaan daaroor, wat kan ons by hulle leer oor hoe het hulle leiding en ongemak en teenstand hanteer ook in hulle lewe. Dus ek dink dit is eintlik 'n voorreg om na hierdie gemeente se story te luister. Jy weet wat interessant is ook van hierdie sewe gemeentes, hierdie is die enigste gemeente waar daar niks negatief regtig oor die gemeente gesê word nie. En daarom dink ek, ons kan nogal luister na hierdie story. Maar voordat ons dit doen, kom ons sit net so en dan bid ons saam. Onse Vader, ons het by die Efese gemeente gister geleer om nie ons eerste liefde te vergeet nie. Om te midde van ons verskille steeds deur liefde met mekaar op weg te gaan. Dankie Heer, dat baie kennis en die verstaan en die verklaar van baie geheimenisse nie die fokuspunt in 'n gemeente is nie. Die liefde vir mekaar onderling is ons fokus. Die liefde vir 'n verlore gaande wêreld soos Jesus gehad het, is ons uitdaging. Al is daar dippels, groot verskille. Praat met ons nou deur die Gees, deur die verhaal van Smyrna. Geef vir ons asseblief 'n leerbare gees in Jesus se naam. Amen. Vind ek lees weer vir ons saam uit die boodskap uit en vandag lees ons uit Openbaring 2 vers 8 tot 11. Skryf aan die leier van die gemeente in Smyrna die volgende. Dit is die een wat voor alles in die skepping daar was en wat nog daar sal wees wanneer alles verby is, die eerste en die laaste wat met julle praat. Dit is ek, Jesus, wat dood was en weer lewendig geword het. Ek weet hoe swaar julle kry. Ek sien hoe arm julle is. Onthou, julle is wel nie ryk hier op aarde nie, maar op 'n ander manier is julle ryk. Ek hoor hoe sleg daardie Jode julle maak. Hulle sleep julle naam deur die modder, maar moenie te sleg voel daaroor nie. Moenie tou opgooi as mense julle op die pad vorentoe seermaak en terroriseer nie. Luister, die duiwel gaan sorg dat party van julle in die tronk beland. 'N tyd lank sal julle regtig swaar kry. Sien dit as 'n toets vir julle geloof en loyaliteit teenoor my, al maak hulle julle selfs dood. Moenie ophou nie, maar hou vol tot by die wendpaal. Daar sal ek self vir julle die prys gee wat wenners behoort te kry. Die lewe wat nooit sal ophou nie. Luister mooi, die Heilige Gees sê hierdie dinge vir julle. Die een wat entyd 'n Christen bly, se liggaam mag wel eenmaal doodgaan, maar hy sal nooit die ewige lewe verloor nie. Daar is geen manier waarop die dood daardie lewe van hom
kan wegvat nie. Kragtige woorde, dit is eintlik goed om weer daarna te luister. Miskien as jy later 'n tydjie kry, kan jy weer bietjie dit gaan lees. Vriende, wat weet ons van die stad en van die gemeente daar in Smyrna? Dit wat ons van mekaar moet sê is, terwyl die kaart daar opgaan, kan jy dit mooi sien. Ons het nou gepraat oor die verskillende gemeentes wat daar in Klein-Asië is, maar ons wil nou vooral op Smyrna konsentreer, wat min of meer 80 kilometer noord van Efese was. Was ook 'n stad of 'n hawe gemeenskap. Dit het baie mooi stadsopset. Die stad lê teen 'n berg, baie stylvol uitgelê. Dit was 'n stad wat nogal 'n naam gehad het rondom sy skoonheid. Daarom beteken sy naam eerste in Asië. Smyrna was ook 'n ryk stad en het gefloreer kultureel, ook met die wynbedryf het dit goed gegaan met hulle. Daar was goeie wetenskapsbeoefening. Dit was 'n dinamiese stad wat 'n groot rol in die destydse wêreld gespeel het. Die Romeine het sterk daar geheers. Daar was ook 'n groot komponent van Jode wat daar gebly het. Ons dink die gemeentetjie was maar klein. Dit het nie so baie lidmate gehad nie. En hulle was arm. En hulle was baie beginselvas. Hulle het baie sterk vasgehou aan hulle geloof. En was 'n kragtige getuie in daardie gedeelte van Klein-Asië. Daarom het hierdie lidmate ook, wanneer dit gekom het by keiservereering, het hulle geweier om daaraan deel te neem. Hulle sou nie sommer kniel nie. Hulle sou nie sommer wierook brand vir die keiser om daardie ook sy goddelikheid te erken nie. Hulle het alleen net vasgehou aan Jesus. En dit het vir hulle laat swaar kry. Hulle is dan uitgesluit baie keer in prosesse daar in die stad. En hulle het gelei as gevolg van reëlings wat getref is om hulle te isoleer en dit vir hulle moeilik te maak. Ons weet kulturele uitsluiting lei op die ou end ook tot ekonomiese uitsluiting. Die Christene daar kon nie maklik werk in die hande kry nie. En ek dink wat die ergste vir hulle was, dat die Jode wat iets moes verstaan het van hierdie Joodse Christene, het dit nog moeiliker vir hulle gemaak. Ons het dit ook net nou saam gelees in die skrifgedeelte. Dis die pyn en die angstigheid en die ongemak waarmee hierdie lidmate van hierdie klein gemeentetjie elke dag mee gesit het, was baie keer vir hulle ondraaglik. Ag, ek dink as ons luister na dit, is dit nie vir ons moeilik om ook trekke daarvan ook in ons dag ook te beleef. Ook in jou lewe, iewers langs die pad, kon jy ook al geïsoleerd gevoel het, uitgesluit gevoel het. Ek dink baie van ons beleef in hierdie tyd ook in terme van werk wat ons soek, dat dit nie vir ons so maklik is om dit in die hande te kry nie. En al die pyn wat daarmee gepaard gaan, die angs wat dit bring, die onsekerheid. Ek praat nie eers van die virus waarmee ons nou sit en die dreigende siekte en die dood wat dit inhou vir ons gemeenskappe nie, wat dit aan ons mense doen nie. Dis, vind ek, ons kan eintlik baie goed met hierdie gemeente in 'n tyd soos hierdie identifiseer. Hulle het swaar gekry, maar tog was hulle baie vasberade in dit wat hulle gedoen het. Hulle lig, alhoewel hulle klein klompie lidmate was, het helder geskyn. Maar ek dink daar's 'n tweede saak wat ons nou moet kyk uit hierdie gemeente se storie uit. En dit is dat getrouheid aan die evangelie
roep dikwijls weerstand op. Wanneer jij sterk deurkom vir Jesus' saak, moet jij weerstand te wachten wees. En dit is aangrijpend as een mens kyk na die geschiedenis later van hierdie gemeente. Daar was een persoon met die naam van Polycarpus en hy het die biskop geword van daar die stad en daar die gemeente se Christen gelowig is. En hy het een baie besondere verhouding met die Here gehad. En per geleentheid is hy gevra deur die Romeine om ook wierook te brand vir die keizer, wat saamgegaan het met keizer vereering en die erkenning van die keizerse goddelike status. En hy het net dood eenvoudig geweier. En toe het hy gesê, maar dan gaan ons vir jou op die brandstapel plaas. En van Polycarpus se volgelinge, se gemeentelede het na hom toe gekom en hom gesê, ag, wil jy nie net 'n klein stukkie wierook brand nie? Maar Polycarpus het geweier en hy het gesterf in vlamme. Dus getrouheid laat vir jou somtijds eensaam as 'n Christen gelowige. Dis wat hierdie gemeente se storielyn vir ons wil kom sê. Die belangrike ding is om gefokus te bly op God die enig. Kom wat wil. En al raak jy hoe moedeloos, al raak jy selfs hoe bang, is dat jy die heeltyd werk om getrou te bly aan Christus en wat en wie hy vir jou is. Maar is dit so maklik? Ons weet, ons is nie allemaal Polycarpusse nie. Baie keer sien ons iets van Petrus in onsself. Ons is dalk nie sulke goeie gelowiges soos Samuel in die Ou Testament nie. Ons sukkel baie keer met ons geloof. En dit laat ons baie keer skuldig voel. Nie een van ons het ons al in 'n vorige boodskap gesê, beleef krisisse dieselfde nie. En so is dit ook met angs. En as daar een ding is wat verskriklik lyding bring in ons dag, is dit juist die angstigheid wat 'n mens waarneem onder mense, wat jy by jouself ervaar as gevolg van isolasie en eensaamheid en jy weet wat in die toekoms gaan gebeur nie en wat met jou geliefdes gaan gebeur nie. Jy is net eenvoudig bang. Angs is 'n groot tema van mens wees en bring geweldig lyding ook in mense se lewens en in hulle gemoed. Slapeloosheid, jy kan nie konsentreer nie, jy kry hartklopings, jou hande sweet, jy ly letterlik dwarsdeur elke dag en jy kan nie altyd met mense daaroor praat nie. En dan hoor jy hierdie gemeente se storie, Smyrna, hoe hulle kon volhard het in moeilike omstandighede. Jy hoor van Polycarpus, en dan denk jy by jouself, maar hoekom kan ek nie soos hulle wees nie? Nou die goeie nuus wat ek vir jou wil kom gee vandag is, wees jy maar net jouself. Ons is elkeen uniek, die Here ken vir jou soos wat jy is. En elkeen van ons het eie meganismes oor hoe ons ook met die ongemak van hierdie tyd en die onsekerheid en met ons eie angstigheid kan omgaan. Maar die goeie nuus is dat die Here ook 'n plan het vir jou en my. In jou uniekheid is daar goeders wat jy moet intrek en moet deel maak van jou lewe. En daarom is die derde punt wat ons vir mekaar moet sê, hoe leer ons saam met Christus om ons eie angstigheid, ons eie unieke angst te bestuur? En die eerste, jy het al baie gehoor, is dat ek my weer moet vergewis van Jesus se beloftes. Dat ek my elke keer in elke situasie
daaraan herinner. Die Here sal my nie alleen laat nie. Hy sal vir my die krag gee om hierdeur te beweeg. En hier is 'n uitkoms. Omdat hy saam met my is, sal hy vir my die weg wys. Maar vriende, ons het gesê, hierdie week wil Openbaring op 'n baie besondere manier met ons elkeen praat. En ons moet onder die indruk kom van die drie-eenheid se plan vir die volgelinge van Jesus Christus. En ons het vir mekaar gesê, ons moet meer bewus word van hoe hierdie drie-eenheid, die Vader, die Seun en die Heilige Gees, elke dag in ons lewe funksioneer. En die verrassing was, dat een van die maniere, en die manier wat Openbaring vir ons kom sê, is dat die Here juis gelowiges saam gebind het, om sy teenwoordigheid te beleef in gemeentes. Dis in gemeentes waar ons leer hoe om ook met ons eie angs om te gaan en hoe om dit te bestuur. Ons gaan nou weer bietjie daarna verwys. Maar daar is ook ander dinge in ons dag wat die Here vir ons elkeen binne ons unieke verhaal, net soos hierdie gemeente, kom bystaan in leiding. Ons dink maar aan die werk van die mediese wetenskap. Die navorsing wat gedoen word op die oomblik rondom hierdie virus met moontlike uitkomste van vaksines wat dalk voor lê. Ons weet dat ons kan ook uitbeweeg na psigoloë en sosioloë en kundige mense wat vir ons ook kan help met ons angs en hoe om die lyding en ongemak van ons lewe te bestuur. Ons het die wonde van die kennis van natuurwetenskappe waar ons mekaar en ons biologie beter kan verstaan. Die hele wêreld van die psigiatrie oor hoe ons presies werk en die medikasie wat ons kan kry om ook vir ons te help. Daarom is dit belangrik dat ons die pilletjies wat ons kan drink, die kundige mense wat ons kan gaan sien, dat ons dit alles sal sien as genadegawes uit die Here se hand. Dat dit niks anderste is dat al hierdie goed, al hierdie kennis help vir ons om ons lyding ook draagliker te maak in hierdie wêreld. Daarom, alles wat ek nou genoem het, is niks anderste as God die enigste genade werkinge in ons lewe nie. Al hierdie dissiplines is net 'n verlengstuk van God se genade. Maar dan is daar nog 'n baie belangrike ding wat ons veral in vers 10 sien van dit wat ons saam gelees het, wat hierdie gemeente vir ons kom sê, wat ek dink ons ook ter harte kan neem. Wanneer ons bang en angstig is en onseker is oor die toekoms, moet ons aanhou ten spyte van ons gevoelens en ons moet nie tou opgooi nie. Ons moet volhardend elke dag opstaan en aanhou om die Here op weg te gaan. Op al hierdie maniere waaroor ons nou net gepraat het. Daar is 'n laaste ding waarom ons met mekaar moet praat, wat ons leer by hierdie gemeente en wat ons leer in die Bybel, in die groter boodskap. Dinge lyk dikwels anders as hoe ek en jy daarna kyk. Die groot troos van die Bybel is, ek en jy het 'n perspektief op goed. Ons het ons sieninge en ons opinies, soos wat ons al gehoor het. Maar God dank, die Here het ook sy opinie. Die Here het ook
'n perspektief. En wat wonderlik is van die Bybelse boodskap, is dat die Here verstaan dat ons vrees het, dat ons angs het. Jesus praat nogal dikwels ook, moenie bang wees nie. Selfs hier in die begin hoofstukke van Openbaring, word daar vir Johannes gesê, wanneer hy oorweldig is deur al hierdie beelde, kort, word daar vir hom gesê, moenie vrees nie. Hou op huil, ons is by jou. Die lam, het ons gehoor, is hier by ons. Dit vertroos en dit versterk ons. Maar wat hy veral vir ons wil kom sê, is moenie op jou eie jou lewe probeer leef nie. Moenie op jou eie die moeilike situasies probeer hanteer daar in Smyrna nie. Dit is wat Johannes skryf vir die gemeente. Hou aan met dit wat julle besig is om te doen. Staan by mekaar, sorg vir mekaar. Hou vas aan mekaar en doen wat julle moet doen. Dit is my altyd aangrypend, selfs aan die kruis. Sien 'n mens dit en ek dink ons praat min daaroor. Die enigste ondersteuning wat Jesus gehad het daar aan die kruis. Was hierdie Johannes, wat nou vir ons hier skryf, en sy moeder. Dis interessant, die rol van gemeenskapheid, die enigste persone wat regtig met Deenis gekyk het na die twee mense wat links en regs van Jesus gehang het. Die enigste persoon wat met Deenis na hulle gekyk het, was Jesus self. Dus ons moet daarop praat met mekaar, dat die krag van 'n gemeente en die geloofsgemeenskap en waar lidmate vir mekaar begin verantwoordelikheid neem, is 'n geweldige, dinamiese en 'n sterk krag om ons saam te dra, te midde van ons angs en ons sekerheid. Julle weet, wanneer jy op jou eie staan baie keer en jy dink oor 'n saak, dan sien jy net die negatief. Jy voel maar, ek gaan nooit hierdie kom nie. Dan bel jy 'n medegelowige. Of jy bel net jou pa. Jy bel net 'n ander persoon. Jy gaan sien dalk 'n kundige persoon. Jy stap na 'n medegelowige toe. In 'n koffieshop gaan drink jy saam koffie. Jy maak 'n oproep. En jy gaan deel jou angste en jou vrese met daardie persoon. En dan kom daar 'n proses los. Die persoon begin saam met jou dink. En hy dien vir jou as 'n soort van 'n klankbord. En bring baie keer vir jou 'n ander perspektief. Dit is die doel van gemeente wees. Dit is die doel van broer en suster wees. Dit is die effek dat ons saam ingebind is in die familie van Jesus Christus. Die Heer het vir ons gemeentes gegee, saam met die mediese wetenskap, saam met die sosiologie, saam met die sielkunde, al die goed wat ons net nou genoem het, is alles God die enig se genadewerkinge om ons te help in ons lyding, in ons individuele gestoeierheid, om ons eie lewe op die pad te hou. En miskien moet jy vir jouself afvra, hoe gaan dit met jou geestesgesondheid? Erken jy hoe bang jy is? Erken jy jou eie angs? As ons praat van hierdie gemeente, we sê, moenie tou opgooi nie, is die idee dat jy erken dit waarvoor jy bang is. Ons het gesien Jesus selfs het gewonder of hy teen die kruis moes opklim. Moes hy dit gedoen het? Ons weet van sy worstelinge in Getsemane. Angs is deel van menswees. Jesus het dit kom demonstreer. Hy het bloeddruppels gesweet as gevolg van angs.
Ek was nie daar met Polycarpus nie, maar dit klink nie na 'n goeie story om verbrand te word nie. Hierdie gemeente wil vir ons kom leer, dat gemeente wees, binne in gemeente wees, en 'n gesamentlike fokus op die drie enige God, kan ons saam deur goed beweeg. En vind dit is die belangrike ding wat ons dan in vers 8 kry, in die gedeelte wat ons saam gelees het. Jesus is die eerste en die laaste. Smyrna, julle is 'n baie mooi stad, en julle is kultureel, en julle vereer die Romeine, en julle lê pragtig daar teen die berg. Julle is die eerste onder die stede. Dis wat julle naam sê. Nee, kom sê Johannes, julle is nie die eerste onder al die stede nie. Jesus is die eerste. Die hele westelike Asie, die hele destydse wêreld, al die mooi stede, selfs die keisers, en al die verering, alles is onder heerskappy van God die enig. Dit is waarin hierdie gemeente vasgehou het en geglo het. Jesus is die eerste en die laaste. En daarom, vriende, kan ons vir mekaar sê, die virus wat ons op die oomblik beklei, is nie die eerste en die laaste krag in ons lewe nie. Ons het 'n belydenis saam met die gemeente van Smyrna, dat ons die enige God, en soos wat hy homself kom wys het, veral in sy seun, hy is die eerste en die laaste. En dit is wat ons vir mekaar, binne gemeente verband, die heeltyd herinner. En daarom is het goed om mekaar, ook in hierdie Pinkstertyd daaraan te herinner. Dis nie vir ons so 'n moeilike konsep, die krag wat daar lê in gemeenskapheid nie. Ons sien dit by kamerads atlete, ouens wat baie ver draf, hoe daar 'n kameradie onder daai atlete ontstaan. Dat hulle begin voel, maar ek gaan nie die wenstreep haal nie. Ek gaan dit nie maak nie. En dit is so 'n wonderlike naam van hierdie wedloop, kamerads. Ons is kamerade vir mekaar. Ons deel in mekaar se swaar. Ons deel in mekaar se droom om hierdie wedloop te voltooi. Daarom sien jy dit op die televisie, hoe hulle mekaar dra en aanspoor. Jy sien dit in rugby spanne, 15 manne, wat voor 'n uitdaging kom, en dit gaan nie goed met hulle wedstrydplan nie. En daar's uitdagings. En hoe balle val en hulle swaar kry en nie hulle doelwitte kan bereik wat hulle voor geoefen het nie. En dan kry jy dit binne in daardie span hoe hierdie spanlede mekaar aanmoedig, mekaar begin werk en mekaar aanvuur. En buitengewone spel lewe, wat hulle self nie eers verwag het, hulle kan doen nie. Hoeveel te meer, ons, wat in gemeente verband, deel is van mekaar, onder die heerskappy van ons die enige God, hoeveel te meer, kan ons nie volhou, en aanhou nie. En dit is wat ons as uitsig lidmate, as lidmate van ander gemeentes. Dit is wat ons vir mekaar in hierdie tyd moet sê. Hierdie tyd is niks minder as 'n oefening van ons as gemeentes om vir mekaar te wees, te midde van die onsekerheid wat dreig om ons te oorweldig. Kom ons praat met die Here daarbo. Kom ons bid saam. O Here, help ons
om aan u en aan mekaar vast te hou. In tye van angstigheid en ook in tye van ongemak. Daarom het u van ons gemeentes gegee. In Christus is ons familie en is ons besorg oor mekaar. Dankie vir die rol wat gemeente speel om mense se eensaamheid en die stryd wat hulle dikwels voel te help verlig. Maak ons meer menslik en sag vir en met mekaar. Leer ons om meer vir ons naaste om te gee en deernis te hê vir al in onsekere tye. Ons bid vir die volgelinge van Jesus wat verdruk word. Ons bid vir ons medemens wat op hierdie oomblik direk deur oorloë en rampe, vervolging en siekte pandemies geraak word. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Binne ek goed vir u. Ek sien vir u weer môre. Sterkte vir u.